Daarom sê die woord en Jafashua sê, hulle wat ek vrygemaak het, het ek waarlik vrygemaak. Wat het hy gedoen? Hy het die baarmoeder losgemaak, hy het die voedingsbron losgemaak, deur die naaldstring af te sny en dit los te maak. Jafashua op die kruis van Golgotha 2000 jaar gelede het ons naaldstringe losgemaak. Maar ek sien in die godsdienstwêreld vandag hoe manne en vroue, professors en dokters en die ouens rondloop met naaldstringe wat vasgemaak is aan godsdienstige dogmatiek en aan verskeie godsdienstige oorleweringe van die ou mense. Hulle het nog nooit op die plek gekom waar hulle geestelik volwasse geraak het. Om self navorsing te doen nie, om self die woord te ondersoek nie, om self woordondersoek toe te pas nie. Hulle het nodig om soos babietjies gevoed te word met 'n lepeltjie elke dag. Ek verstaan, ek was 'n pastoor vir 18 jaar, ek het 3 gemeentes gehad. Ek verstaan wanneer 'n nuwe babietjie gebore word, geestelik, nadat hulle bekeer is, geonderdompel is, dan moet daai persoon opgepas word, hy moet gevoed word, sy moet gevoed word, hulle moet geleer word, hulle moet woord geleer word, in die woord. En dis hoekom hierdie Bybelstudie so uiters belangrik is, vir die mense nadat hulle tot wedergeboorte gekom is, geonderdompels in die naam van Jafashua tot vergifnis van hulle sonde. Wat is die voeding wat hulle kry? Want hulle naaldstringe is afgesny. Ons deel met mense voordat ons hulle onderdompel. Ons onderdompel nie net mense nie. Daar's 'n kursus van 10 boodskappe van 'n uur lank wat die mense, dis 'n studie wat hulle eers moet meemaak voordat ons hulle sal onderdompel. Ons het nou die 27ste het ons 'n onderdompelingsdiens hier in Montana. En ons onderdompel nie mense wat nie daai studie deurgemaak het nie. Hoekom? Want wanneer jy geonderdompel word, sal ek vir jou sê op jou eie geloof en belydenis dat jy Jafashua as jou verlosser en saligmaker aangeneem het, word jy saam met Jafashua begrawe, opgewek en bekleed, en daarom onderdompel ek jou tot die vergifnis van jou sonde in die bonatuurlike naam van Jafashua. Op jou eie belydenis, jou naaldstring moet afgesny wees, bedoelend dat jy moet vrystaan van die sonde en van die ongeregtigheid. Daarom hoor ek so baie keer van manne en vroue wat tot bekering gekom het. Dan kom jy by 'n braaivleis, dan staan hulle met 'n brandewyn en 'n kuin. Ek wil dit plain in Afrikaans sê, hulle bekke is so vuil, jy kan hom nie met seepsoda uitwas nie, want dis nie monde nie, die goed wat daar uitspoel. Maar sonnagoggend sit hulle in die kerk. Weet jy hoekom? Want hulle is nog nie op die plek gekom waar daai naaldstring afgesny is nie. Hulle het die kleed van godsaligheid aangetrek. Hulle het die godsdienstige ding gedoen om gedoop te word. Want vir baie mense wie nie wedergebore word nie, is dit 'n godsdienstige ritueel, omdat die kerk dit sê, daarom doen dit. En omdat baie pastore, en ek praat met die pastoor hierso, baie pastore roep mense terwyl hulle in die doopwater staan. En mense gedoop het, dan sê hulle, is daar nie nog iemand wat wil gou kom nie? Die Here sê, daar's nog iemand. Verkeerd. Daai persoon wat daar kom, het hom nie, en sy het daar nie bekeer nie. Hulle is net opgewonde, die Engels is excited oor wat die oomblik wat plaasvind daarso. Die ou se vrou is geonderdompel, nou kom hy, maar hy stink ook van die brandewyn, van gisteraand se partytjie. Hy het nie tot bekering gekom nie. Jy kan hom nie onderdompel nie, want sy naaldstring is nie afgesny nie. Jy het 'n geestelike probleem in jou kerk, punt nommer 1. Daar begin jou moeilikheid. En nie net die pastoor se moeilikheid of die predikant se moeilikheid nie, maar die persoon wie se naaldstring nie afgesny het nie, hy en sy het 'n groot probleem. Omdat hulle onseker is wat hulle moet doen. Jy sien, daarom sien ek in die lewe van Jafashua, hy het 3 jaar opgelei aan sy disippels, voordat hulle apostels geword het. Hy het hulle nie net sommer gelos nie. Hy het hulle opgevoed in die woord. Hy het gesit met hulle, daarom sien ons, hy praat met 5000 manne op een slag, dan voed hulle met brood en vis, dan sit hy met 4000 manne. Dit sê nie vrouens en kinders ook nie, dit sê net manne.
Die probleem in mense se geestelike lewe vanaand, soos hierso, is waar manne en vroue in die kerke sit vir jare en hulle kon nog nooit geestelik verder vorder as om op die pastoor se skoot te sit en laat hulle maar bietjie titi gee nie. En bietjie purity gee nie. Gaan hy moet hulle oppas en hulle doekies omruil en hulle goed maar. Hoekom? Want hierdie ouens betaal goeie tiendes. Die ander ding is ook dat die pastore, meeste van die pastore is nog nooit op die plek gewees of opgelei gewees waar hulle geleer is om 'n naaldstring af te sny nie. Soos ek gesê het, om 'n naaldstring af te sny is 'n gespesialiseerde werk. Wanneer ek kyk na hierdie geestelike naaldstringe wat aan die mense vassit, dan sien ek vandag die sonde, die wêreld as die bron wat die voeding gee. Hulle praat van Mother Earth. Ek hoor dit so gereeld. Hierdie wetenskaplike ouens wat oor global warming praat, hulle praat van Mother Earth. Ja, she's the mother. En van die moeder af, wat natuurlik, jy sien haar nie, maar sy's 'n internasionale struktuur wat funksioneer deur die VVO en die Wêreldraad van Kerke met die paus reg bo aan, dan voer hulle vir jou die inligting na jou toe. Pastore sit vandag met geestelike en predikante en teoloë, professors en dokters, sit met geestelike naaldstringe wat vas is aan die struktuur wat genoem word the mother of all churches. She's no mother of mine. My naaldstring is afgesny. Ek is losgemaak. Ek is wedergebore in die naam van Jahweh en ek leef in heiligmaking volgens die geopenbaarde woord.